Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt op Kyknetkanaal 144 en Groot FM 90.5. Altyd lekker op 'n donderdag om so 'n bietjie films te kan gesels en nou saam met my aangesluit via Skype is Konrad Rudolph. Konrad, goeiemôre, welkom by die Groot Ontbyt. Môre Henry, môre. Ek hoop julle het julle koffie reg daai kant op hierdie koue môre. Definitief dit en 'n ou verwarmer. Hoekom dan nou nie, maar al wat hulle nog kort is natuurlik die films vir hierdie naweek. So kom ons skop dalk maar af en ons begin met Bad Education. Ek sien die rolverdeling baie interessant en ook groot name waarna ons kan uitsien. Henry, Bad Education is 'n baie interessante film vir my ten minste. Ek dink dis 'n baie goeie wat mense dit kykie op wat kan gebeur as jy te goed is met wat jy doen. So dit Hugh Jackman speel in hierdie film saam met Alison Janney en ook ek weet nie of mense nog daai program onthou Everybody Loves Raymond nie. So Ray Romano wat ek dink ook die stem gedoen het van daai die olifant in Ice Age. Hy maak weer 'n verskyning. So die film speel af in Long Island, New York. Dis gebaseer op 'n ware verhaal. Ek dink is in die vroeë 2000s daarom. Het Hugh Jackman en Alison Janney se karakter, so dis Dr. Frank Tassone en Pam Gluckin. Hulle twee het hulle is half kom en sê die howe van die either dis of die distrik of die skool. Ek sukkel bietjie om die Amerikaanse konteks met die Suid-Afrikaanse konteks te verstaan, maar hulle is basies verantwoordelik vir die persepsie van die skool en hoe die skool distrik gehardloop of ja, hanteer word. En hulle kry dit dan reg om die skool tot nommer 4, die nommer 4 publieke skool in die land te maak. En dit groei uit die aard van die saak natuurlik die ekonomie. En daar's baie geld wat inkom en dan hierdie twee karakters steel dan baie van daai geld, maar dis natuurlik onder die tafel soos jy nou kan dink. En Hugh Jackman se karakter is baie charismaties, mense hou baie van hom, hy's baie bemoedigend. En dan wat hy doen, hoekom ek sê waarom hy so goed is, hy's so goed om mense te bemoedig. Hy bemoedig een van die skool se studente aan om 'n goeie artikel te skryf oor 'n bouprojek by die skool. En hierdie joernalis meisie op hierdie skoolier besluit dan sy gaan ordentlik navorsing doen. En dan kom sy agter nee, iets is nie pleis nie. Hier's geld wat verdwyn. En dan vang sy hulle uit en dan is dit nou die hele proses van hoe hulle probeer uitwerk, hoe hulle hierdie ding nou gaan toesmeer en wegsteek en goeie komedie drama. Dis jammer dat so hierdie film gaan nie 'n aanmerking wees vir 'n Oscar nie. Baie mense reken dit is Hugh Jackman se beste werk nog. Maar daar's klomp tegniese goeders rondom of dit 'n wanneer dit 'n aanmerking kan kom vir Oscars of nie. Mm. En die probleem is maar net omdat daar baie films is wat hulle kan mens sê tyd in die bioskoop moes kanselleer as gevolg van die pandemie. Daai films word in aanmerking gebring vir Oscars, maar ongelukkig nie hierdie film nie wat eintlik so jammer is want baie mense reken Hugh Jackman sou beslis 'n Oscar gekry het. So ja. Definitief is dit 'n kyk op Showmax moeite werd. Ja, Konrad, jammer, ek het dit daar in die rede geval. Ek dink dit is, ons gaan baie sulke gevalle sien van films wat dalk nie hulle volle potensiaal bereik, veral in hierdie tyd nie. Maar ek dink dis hoekom mense ander mediums en platforms moet gebruik om hierdie tipe van films dan ook te ondersteun. Ja. Kom ons beweeg oor na 'n TV-reeks toe, Brooklyn Nine-Nine. Ons ek wil nie sê argiewe, ons gaan krap in die argiewe nie, maar ons gaan so 'n bietjie terug in tyd. Natuurlik ook 'n baie goeie, interessante rolverdeling. Ja, weet jy, Henry, ek het net so laasweek gesien, hulle het aangekondig hulle gaan nog 'n seisoen maak. Ongelooflike snaakse reeks. Dit speel af in die polisie, dis wel fiktiewe 99ste buurt van New York en dis basies 'n groep speerders wat saam met dis Andy Samberg speel detective Jake Peralta en sy hulle kaptein is en ek dink is David Brower of Andy Brower. Hulle twee wat noem se Jake Peralta is soos baie kinderagtig, baie goed in wat hy doen en die kaptein is baie ernstig en moet die reëls volg en daar's lekker konflik daar. Ongelooflike snaakse reeks. Ek kan regtig aanbeveel dat mense dit kyk. Maar maak seker jy het genoeg tyd want hy suig mense nogals in en dan kyk jy ure en ure en ure daaraan. So Brooklyn Nine-Nine is beslis een van die snaakse reekse wat ek in my lewe al gesien het. So baie kan dit aanbeveel. Konrad, baie dankie vir jou tyd en dankie vir die aanbevelings. Ek dink is goeie keuses. So gesels Konrad Rudolph vir vandag vir films.